Ja, dat is gewoon vir hierdie elektriese conduit pipe hier. Dan net 'n bietjie spaat. Ja. Hallo Willem. Hoe gaan met jou? Mooi. Kan het wel niet hier, want ik kan het in krijgen. Krijg je koop, hè? Ja, je moet hem koop. Ja, wat? Nee, 3800 Nee, rand. maar dit is net hier. Ja, jy koop. Dis jy my sê my maag het. Die bos uitstoot. Ja, staan die stedig, dat is allemaal goed. Eigenlijk mijn ding van. Ja, maar dan slip net. Je kan het op die boot doen, Gerrit. Vanaf je Ja, maar hier op die andere kant, hulle het nog vastgedraai. Dus dan is een Norbert, dus dan is een Brian. Wat doet hij nou? Wat? Hey! Wat doe ik van ik aan jou? Hij gaat bol zijn. Hij kan nog bol zijn. Wimpie, op watter eiland moet ek nog gaan? Wow, hy gaan terug hawe. Nee, mama. Nee. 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 Dan dat ik wel. En dan kom ik een beetje wat te draaien. Hallo, eens kyk. Sit daar, lyk daar 'n skaap daar bo van jou. Wel, ek ken nog op. Ja. Hey, jou staat hier, wat is dit hier? Wat is dit? Je slaapt op en morgen. Wat zal een arend aan je doen als jij... Hoi, Busy. Als die kleinste voeten van je. As jy skrik maak, Maar wat zal een arend aan je doen? hy sal op jou afduik, as jy probeer weghou van die neus af. Soos 'n plover. Wat is 'n plover? Ja, maar is hier niet... Ouch. Maar ek wil ook nie kleiner hê nie, want ek wil nie krek voel. Nee, ek sien wat dit is. Ja.
je waardigheid hebt. Ja. Maar die dag gaan kom, dat je uit is. Ja, dan kom ik vandaag gestorven. En dan kom ik verder niet zo weer. Dan moet ik woorden gaan vallen. Absoluut. Je moet een betrouwbare, goede motor hebben. En Dis nou mooi voeltjies wat hier so vervlieg. Dan as hy afkom, dan wag as hy dan skiet hy oop en bars hy bo oop, né? En dan kom hy groen ding daar. Dat is niet meer. Ja, ik heb zo'n hoogte. Wat doe je? Kijk nou, hier. Hoor hem nou. Hoor hem baie ver. Dan moet hom net hoor hoe ver is. Mama, Regte ene gehad is goed. nee, 'n regte egte kop. Hæ? Hoe lyk hy aan? Hier kom hy. Danny, kyk hoe ruffeltjies in die dam. Dis 'n ding. Mooi, né? Spring jy? Ja. Sien hom. 10,000, so we got 35. And the indications are that we would at least have about 70,000 people this year. So, dis nog maar waarmee Ja, bezig dat is. is niks reg. Maar meeste van die tyd, Dan moet jy wag vir die rekeninge insit. reken ek van veel hier aan, en dan gaan ek tot Elfers toe, En dan rij je met zijn motorbike. Ja, dan ry ek met motorbike en ek het 'n Land Rover met 'n tent, dan ry jy in die berge in. Dis lekker. En nou, hy is nou assistent bestuurder by Pepper. Bij jullie bloed. Ja, Bloemfontein. ja. En hy sê ook Wie is dit?